Jannie het Engeland toegegaan omdat hy wou gaan klaar het. De bokkie sal die Engeland Jan om al te veel geplaai het. O, wacht Wikkie, ja wacht Wikkie, wacht dan een Wikkie en dan kom alles reg. As ek al sê dit is nie reg dat hulle van ons aan 10 stinkies, ons wel beroof dan word op kwaad en sê loop na die inkies. O, wacht Wikkie, ja wacht Wikkie, wacht dan een Wikkie en dan kom alles reg. Hy sê Victoria houdt ons land met al sy diamante, maar sommer van ons afgevat, so waar my liewe tante. O, wacht Wikkie, ja wacht Wikkie, wacht dan een Wikkie en dan kom alles reg. Dan gee ek jou 40.000 pond om die diefstal te bedekken, en wil jy dit nie vat om Jan, dan kan jy sommer trekken. O, wacht Wikkie, ja wacht Wikkie, wacht dan een Wikkie en dan kom alles reg. Toen word om Jan so opgeruimd is land en diamante, hy spring daarop en soen so waar die liewe ouwe tante. O, wacht Wikkie, ja wacht Wikkie, wacht dan een Wikkie en dan kom alles reg. O, wacht Wikkie, ja wacht Wikkie, wacht dan een Wikkie.